Right reg, julle, vandag het ek goed gehoor wat my bang maak. Johan, Johan, Kayla. Kayla, wat doen julle? Wie is jou plek? Ons is bakgatvoer. Bakgatvoer. Boeta staan dalk nader dat jy meer kan hoor. Ek hoor net blinder daar in die agtergrond. Nou, waar is julle? Ons is in Randfontein gebore. Randfontein. Nou, wat maak julle alles? Ons maak skaapkos en beeskos, maar hoofsaaklik is dit vir die skape en die bokke. Pilletjies. Pilletjies, ja. Okay, Johan, wat doen jy? My besigheid se naam is Pambili Dierevoere. Bambile. Pambili. Pambili. Pambili Dierevoere. Okay. Ek is daar in verenigingswêreld. In die vuil driehoek. Dis reg. As sy, right? As hy. So, wat ek maak, is ek maak geformuleerde dierevoere, boerbokvoere, skaapvoere, beesvoere, wildvoere en dan het ek 'n klein veekamp ook wat ek meel maak en my braaihoendervoer. Los, julle ook, los en pille. Los meelformaat en pille. Okay, moet nou nie die kleur van die vorige masjien of sulke dinge vertel nie. Dis nou niemand skaam maak nie. Vertel ons jou storie. Hoe het jy gesien jy gaan jou polse afbyt en wat het gebeur? Dit gaan in my opset gaan dit oor betroubaarheid. En jou vorige masjien? Hy was dan so cheap cheap. Hy was betroubaar geweest ook, ja. Goeie mense by die mense dit aanskaf en so, maar hulle is nie so gehard soos wat 'n Jones masjien is. Wie praat jy nou van my en Wilko wat gehard is of die masjien wat gehard is? Nee, Willie, nee. Ek sal nooit sleg praat van iemand se produk nie. Maar ek dink hy was derde beste omdat jou nou tweede beste. Daar's hy, dankie. Want Nee, ek het, maar die eerste van die heel beste is nog nie gemaak. Nee, ek sien nou daar's 'n ander ou wat 'n advertensie op Facebook hardloop wat sê hy is die beste. Ek wil van hom verstaan. Hoe het julle by ons gekom, Kayla? So ons het hoofsaaklik ontmoet by gevoering. O, Toe het ons besluit ons o, julle twee. Ja. O, okay. Ons wil ons eie ding doen. So ons het ten minste agtergrond van dit, maar dit wat ons geleer het, om ons beter te maak. En toe het ons besluit om 'n Jones masjien te kry en ons het begin pille maak. Ek was nog by die werk gewees en hy het toe begin met die pille en toe die Desember het ek afgeskaal en toe het ek Jones masjiene se pille begin maak en ja, ons is nou al 4 jaar later en ons maak nog steeds Jones. Okay, nou hoeveel masjiene het julle nou? Julle het die twee elektriese masjiene En 'n dieselmasjien. en 'n dieselmasjien. Maar dan het julle nog 'n ander masjien wat julle nie altyd, wat julle my nie van vertel het nie. Maar vertel, hoe het jy nou gesukkel met daai spare? Op daai Wel, in die begin, ons sukkel om die daai skoon te kry. Dit is nie net families ingooi en dan se daai skoon nie. En in die aande dan hoor jy net 'n gekap kap kap en dan kap hulle die daai skoon en 'n mens wag, dit is vir Mei, Junie, Julie, 3 maande wat ons wag vir 'n daai. En dan is dit seker 100 keer die prys as dit Jones daai. As jy dit Oeh, julle maak my bang. Boeta, ons sal moet kyk om dalk die pryse op te sit, want wat het hulle vir jou vir die daai gevra? 30 000. 30 000. Nou, ons ronde daai ons praat nou spesifiek van die ronde daai pilmasjien, né? Daai ander enetjie wat julle het. Wat kos ons ronde daai? Ons is daar met 26. 26 000. Maar daar lê hulle. Daar lê hulle. Ons een is van stainless. Dis bietjie 'n beter materiaal. En alright, kom ons praat gou. Jy het nou moeilikheid gehad. Wat het gebeur hier? Surclip het los. Ja, daar het 'n surclippie wat loskom op die rollertjie en dan sit 'n mens hom terug en hy het weer uitgekom, maar ons het die fout gekry en ek het gou hiernatoe gejaag. Dit gou reggemaak en ja, ek is alweer amper op pad terug. Is jy nou al 2 weke hier by ons? Nee, By in 'n nee. gastehuis of hoe werk dit? Nee, want so toe het sommer die roller sommer gediens en tot die slytasie op die bearings nagegaan. En elke ding, ek moet net dalk net sê, hierdie is nou my derde stel wielietjies op die rollers. Jy het nog steeds dieselfde twee bearings op my boonste So as op my die tyiertjies is nou drie keer vervang. Dat is my derde stelletjie nou. Ja. En nog steeds dieselfde bearings waarmee ek die masjien maak. Gaan jy grease seker? Kyk, as 'n ou genoeg grease, dan gaan dit so gebeur. En wat se boodskap het julle vir my gisteraand gestuur? Wat sê julle sukkel? Hoe laat was dit? Ek was omtrent 8 uur. 8 uur se kant. Ek lê 8 uur. Nee, ek is nog hier by die werk. Pieter stuur vir my 'n boodskap. Oom Willie, ons sukkel. Ons kry nie pille gemaak nie. Ek vra 'n paar vragies en obvious is hulle negatief, want hoe oud is daai masjienkie? Is 2 maande. Ja. En 2 maande oud, hulle sukkel om pilletjies te maak. Nou kyk, as 'n nuwe ou dit vir my sê, dan weet ek hy kan dalk bietjie moeilikheid aanjaag en dit, maar hulle het drie masjiene, so hulle sal mos nou nie sukkel nie. En toe wat sê ons, wat moet julle doen vandag? Goed, ja, goed, ons sê ons moet die daai in die rollers inbring en die hele masjien en dan sorg hulle dit. Ja. Ek het sê bring net die daai en rollers, maar hulle het gesê, oom, hulle wil die masjien ook bring. Toe sê ek, is reg, bring die masjien, dan kyk ons vir julle. En julle, dis ook genade, want met die ek verstaan nie wat met die daai aangegaan het, maar die daai se gaatjies is toe aan die bokant en hy het teen 'n baie baie hoë hitte geloop. So dit het die seël aan die bokant bros gemaak en toe daai olie aan die bokant begin uitkom. So terwyl hulle nou hier is, sit ek gou vir hulle 'n nuwe seeltjie in en ons gaan nou net 'n ander daai insit en julle is seker hier 1 uur se kan ons almal weer op die pad. Hæ? Weet julle, daar's soveel mense wat masjiene bou, maar ek dink nie die mense het die vermoë wat ons het om 'n ou onmiddellik te help. As jy hierso kyk, Boeta, loop net so, hier is nou die 6 by 30s. Ekskuus, 6 by 30s. Hier's al ons dies. Julle hier moet oor die 2000 dies lê. En dan gaan Wilko sommer so inzoom. As jy nou 'n mooi die wil sien, daai die wat daar is, dit is die ronde die se die. En daar lê hulle bo, Boeta, daar bo is nog voorraad. O, oh, jy sal om moet loop. Kom ons loop om. So hier het ons 3 mm, 3.2. Ek dink hy is 4.5, né? Ja. Ja, hy is 10. Ons het van die ouens wat met hierdie ronde daai masjienkies lek maak vir beeste. Daai is 'n 12, 'n 10 en daai is op 4.5. Ja. Nou kyk hoeveel daai's hou ons in voorraad vir die mense. So julle, wat ek vir julle wil sê is julle gaan nie sukkel nie. Parte, as ek vir jou 'n masjien verkoop, wat sê ons altyd? 48 uur. Dan ry jy van die Kaap af, jy kom hiernatoe en jy ry terug en dan werk jou masjien. As daar fout is en daar's 'n fout op die masjien en ek kan hom nie in dieselfde dag regmaak nie, of ek en Wilko kan hom nie dieselfde dag regmaak nie, dan stuur ons vir jou 'n ander pilmasjien. Of ons laai vir jou daai middag 'n ander pilmasjien. Buite wys bietjie hoeveel pilmasjiene staan hier in die fabriek wat ons mee besig is. So ek hoef nie te gaan en vir mense nie te help nie. Ons help altyd. Gedraai julle en wees soet.